Nee, ek sal as ek sê maar as ek op die plaas moet wees, sê maar dit moet op die plaas wees, dan sal ek definitief sê of op my stoep of op agter op die dakkie of so, net komberse en kussings en goed, en dan terwyl die son sak en dan, ja, later gaan die sterre maar so opkom en dan net lekker piknik en My idee van 'n perfekte date. Yes, laat ek weet nie of kan ek dit op kamera sit nie, maar sal wees: ek werk op die lande en sy kom met 'n piknikmandjie aan en ek stop al die werk en ons stop alles en ons sit langs die land. Ons kyk hoe sak die son en ons geniet die piknik saam. En as ons klaar is, klim ons weer die trekker en werk verder. Ja, my idee van 'n perfekte date, dink ek, is daai ietsie wat nie hierdie uitspattige, duur, fancy, hoe kan ek sê, status quo tipe van ding is nie. Met 'n sunset kyk op die agterkant van die bakkie met 'n fles koffie, jy weet, in die laatmiddag of vroeë oggend. Ek dink daar's niks meer persoonlik as dit nie. So ek dink dis my idee van kwaliteit saam met vrou spandeer. Ja, so my perfekte date is definitief op die plaas. Sonsondergang, piknik op die bakkie, daai tipe effek. Dit moet nie daar moet moeite in dit ingesit word, maar mens wil nie overdo nie. Op die plaas is alles is vinnig en as jy besluit maak om iets te doen, dan weet jy klaar wat jy gaan doen en hoe jy dit gaan doen en jy het alles reg vir dit. So ja, dis definitief agter op die bakkie, lekker snacks, lekker koeldrank, sonondergang, dalk 'n wyntjie of dalk 'n koffietjie of 'n tee. So wat ook al beskikbaar is, en dit is vir my meer as genoeg.